balletskoene, tutus en tiaras is vir die meeste Suid-Afrikaners 'n luxe. Maar die Training Teachers in Townships projek is besig om dit te verander. Die projek het 3 jaar gelede begin in Soweto in 'n klein klaskamertjie. En nou is ons reeds in Soweto, Orange Farm, Geluksdal, Reiger Park, Ennerdale, Shoshanguve. Die hele idee van die projek is om seker te maak dat ons talent kan vind in die townships reg oor die land, in plekke wat die kinders gewoonlik nie toegang sou kon hê tot balletklasse nie. Onderwysers word deel van 'n 5 jaar lange opleidingsprogram in klassieke ballet wat die wêreldbekende Kubaanse metode gebruik. Die onderwysers word opgelei deur 'n professionele institusie en professionele onderwysers. En dan wat die onderwysers dan nou doen wat die opleiding gekry het, hulle dra dan nou presies die ondervinding wat hulle nou gekry het oor aan die kinders. En die kinders word dan ook terselfdertyd opgelei deur die program. Vandag is nog 'n groep onderwysers ingewy. Today I got my first year certificate. It's my level 1 certificate. For dancing, I'm so proud of myself because I can maintain my body now, I can maintain my health, and it helps with the kids from the location so that I mustn't run around the street and run away from all the men that are out there and the druggies and the rapists that save the in Bali. Die doel is om minstens 1000 balletonderwysers oor die volgende paar jaar op te lei wat op hulle beurt weer honderde ballerinas vir Suid-Afrika en internasionale verhoë sal brei. Almal begin sê, wanneer gaan ons die eg Suid-Afrikaanse balletdansers begin sien? En hierdie projek is juist daarop geloods en fokus daarop om hier Suid-Afrikaanse talent te ontwikkel. Mia Spies, Enies, Johannesburg.